Wat een fantastische dag was het geweest. Ons vanochtend opgestaan, vroeg uit. Ons het zeker hier omtrent die bij 9 uur kan die buffels gekry. Buffel het baie mooi vir my gestaan, baie nabij afstand geweest. Een skoot geskiet, buffel het geval. En dit was my verskrikkelijk lekker onder van ding. Maar ek dink die hoogtepunt van hierdie hele jacht was geweest om net saam met my seun dit kon gedoen het, Dieu. Dit was een ontzettende ondervinding geweest en ik denk dit is iets wat hy over die rest van jou leven bij jou zal dragen.
Yes, yes. Yes, dit is een mooie. Ons is net die buitenkant Zeerust. Ek en my pa besluit ons gaan so 'n bietjie van 'n bucket list jag doen. Pa en seun saam buffelbulle. Geleentheid wat ek dink min mense gekry het en ons het definitief die beste daarvan gemaak. Ons het elkeen ons buffelbul geskiet. Was 'n groot adrenaline rush met ons 9-3 en is iets wat ek nie sommer weer sal vergeet nie. Ons het toe sommer besluit om in Jala en 'n bosbok te skiet en ons soek maar nog 'n kudu of so, maar is 'n verskriklike lekker ervaring en definitief een vir die boeke. Ek wil ook net dankie sê vir Wildman en Hoogslaghuis en Andre Jelle vir al die hulp en so wat hierdie tripie vir ons moontlik gemaak het.